Geliefdes van haar, chillen is lekker om voor horen met die te kan stilstaan en het is lekker om te weten dat God is goed en God is groot en ons kan een intieme verhouding met ons staan. Ons is op dag 4 van ons vasten, gebed en afsondering en ek vertrouw dat ons elkeen iewerste een geleentheid kry om net werkelijk waar stil voor God te kan word en net stil te word voor hom en net werkelijk waar sy aangezicht te soek. Hy is die God van hemel en aarde, hy is die liefdevolle God. Sonder hom kan ons niks doen nie. Vanmôre wil ek vir ons een gedeelte voorhou in Matteus 5, wat die bergpredikasie is, en dan van vers 3 af, en die Bybel praat van die werklike gelukkiges. Wees werkelijk gelukkig of die geseëndes. En omdat ons in intieme verhouding met God kan staan, kan ons onszelf werkelijk die geseëndes van die Here noem. Ek lees vir ons, geseënd is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartig bewys word. Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Wat een wonderlijke voorreg dat ons vandaag kan weet, in Godse teenwoordigheid is ons die geseëndes van die Here. Hemelse Vader, baie dankie dat ek vir elke een vanmôre kan bid, Here. Here, my gebed is, Vader, dat ons elkeen vandag kan bewus word, Here, van net die wete van geseënd is die wat weet hoe afhanklik is hulle van God, maar ook geseënd is die wat honger en dors wat reg is. Here, dankie dat ons weet dat U is 'n goeie en 'n getroue God. Here, dankie dat ons vandag ons hart voor U kan kom plaas, Here. En Here, ons vra dat U ons sal vorm en maak, Here, net soos wat U bestem het voor die grondlegging van die aarde. Here, is vir my 'n besonderse voorreg om elkeen vanmôre te seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En Here, dan bid ek Vader dat U vandag vir elkeen 'n God van nabyheid sal wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wens U 'n wonderlike en besonderse geseënde dag. Mag die Here U ryklik seën. Amen.